In hierdie film gaan ons kyk na die wyse waarop peerbome gesnoei word. Die opleiding en snoei van peerkultivaars volg verskillende variasies op die vertikale as-tema. Peerboomopleiding gebruik 'n sterk sentrale leierlood met 18 tot 22 strukturele takke en is een van die stelsels wat in peerproduksies benut word. Lote wat uit die sentrale leierlood groei en nie as strukturele takke gebruik word nie, as ook die wat aan die basis van die strukturele takke groei, moet verwyder word om die ligskag oop te hou. Hierdie oop area laat die lig na die middelarea van die boom deur. Die takke van peerbome word net bo die horisontale vlak gehou deur dit met lyn in posisie vas te bind. Elke peerboomvariëteit het sy eie draggewoontes. Daar is twee soorte hout in 'n boom. Strukturele takke wat die sentrale leierlood en takke is en dan draghout, die hout wat die oes dra. Terwyl die behandeling van strukturele takke dieselfde vir alle peervariëteite is, word die hout wat vrug sal dra anders behandel. Peckham's Triumph dra vrugte aan spore op hout wat 2 jaar en ouer is. Dit word volgens 'n stelsel bekend as die 1-2-3 metode gesny. Met stap 1 word 1 jaar ou hout aan die draeenheid gelaat sodat spore vir die volgende jaar kan vorm. Met stap 2 word 'n snit gemaak in die jaring tussen die 2 jaar ouwe en die 1 jaar ouwe hout. Met stap 3 word die ouer draeenhede terug na die strukturele tak verjong. Die rosemary variëteit word op dieselfde manier gesnoei buiten dat 'n mens nie in die ring sny nie. Jy sny 'n bietjie dieper as die ring, want met rosemary wil jy stewige draeenhede hê aangesien dit baie vatbaar vir vryfmerke is en jy wil nie hê dat die draeenheid in die wind rondwaai nie. Bonkriesian bome is puntdraers wat vrugte aan die eindpunt van 1 jaar ouwe hout lewer. 1 jaar ouwe hout korter as 40 cm en met 'n eindknop wat sal blom en vrug dra, moet kort gelaat word. Verjong enige iets ouer as 2 jaar, deur terug te sny na 'n vuilsnit, so na as moontlik aan die strukturele tak. Forelbome dra baie jare lank aan dieselfde draghout. Dis 'n baie sterk spoordraer. Anything thicker than 1/3 the thickness of the structural limb, so-called fork, we would remove that. Ons sou enigiets verwyder wat dikker as 1/3 van die dikte van die strukturele tak is. Ons sou dan by die punt begin. Maak seker dat die leierlood soontoe loop. Ons sou nie terugsny in die leierlood nie en dan verwyder ons al die 1 jaar ou hout. Onthou, forel het nie nuwe hout nodig nie. Dit kan vir baie jare aan dieselfde hout dra. So, ons sou die 1 jaar ou hout verwyder. There are places where we might want to build another bearing unit, so we'd leave that 1 year old wood. So op daardie twee plekke sou ek die 1 jaar ou hout los, maar die res is net die verwydering van 1 jaar ou hout. So, ek het 2 lote gelos waar ek 'n gaping het om 'n paar spoorlote te kry, maar wat die res betref, het ek al die 1 jaar ou hout verwyder met die wete dat forel vir baie jare aan dieselfde ou draghout kan dra. Abate Vertel dra aan 2 jaar ou spoorlote. Met Abate Vertel sal ons enige vurke verwyder wat op die strukturele tak mag wees. Abate Vertel word in die blom gesnoei. Ons sny terug na 'n vet reproduktiewe knop. As dit nie 'n blomknop het nie, sal ons in die ring sny en dit sal ons volgende jaar 'n botsel gee. So, met Abate Vertel is dit regtig 'n strawwe snoei. Ons moet aanhou terug sny na vet reproduktiewe knope. Sny die weg, sny daai weg, sny hierdie een terug na 'n vet reproduktiewe knop. Ons moet die aantal bloeisels verminder. Hierdie een het 'n vet voorplanting botsel daar. Ons sal dit daar tot daar terug sny. En ons sal die skag van die boom skoonmaak.
So, wanneer ik abate vertel klaar gesnoei het, moet dit nie baie mooi lyk nie. Dit moet redelijk agressieve snoeiwerk wees. Harderig gesnoei in die 2 jaar oude eenhede met spoorlote en die 1 jaar oude hout gelos zodat dit spoorlote vir volgende jaar kan vorm. Beauty Bosk en Beauty Hardy is sterk draers van spoorlote. Hulle sal aan ouer spoorlote dra en kan in die 4de of 5de seisoen terug na die Solex stak verjong word. Wel, daar het jy dit. Ek kyk hier na die snoei van die verskeie peercultivars. Neem asseblief kennis dat al ons snoeiprogramme ontwerp is om die algemene teorie te bied wat met snoeiaktiwiteite verband hou. Pas die inligting by jou eie situasie aan en gesels met 'n konsultant om jou in jou boord te adviseer indien jy verdere vrae het.